Jy dink, ek dink, ons weet wat ons nodig het. Jesus sê, ek is wat jy nodig het. Ek is die brood van die lewe. En dis waar mense loop. Dis waar mense hulle belangstelling verloor het. Ek het nie wat jy dink jy nodig het nie. Ek is wat jy nodig het. Jesus sê vir hulle, sê vir ons, sonder my sal jy doodgaan. Jy sal doodgaan van die honger, want jy het meer nodig as net wat brood vir jou kan gee. Jesus sit in dieselfde versoeking in die woestyn. Satan sê vir hom, maak jy die klippe brode. Dis wat jy nodig het. En dan sê Jesus, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan.